Okay. Hallo almal. Karen Visser hier van Baie Link en ek het vir Magda Elis hier soos al die pad daar van Gauteng af. Magda, welkom. Okay, ons gesels bietjie vandag oor 'n onderwerp wat ek weet wat heel bo aan die meeste ouers se lysie is en ons gaan 'n bietjie gesels oor lees. So Magda, vertel net eers gou vir almal, wie is jy, waar, wat is jou agtergrond, waar kom jy vandaan? Man, dis so lekker om saam met julle te kuier. Ekskuus as dit so 'n bietjie later begin as gewoonlik. Ons het voor die tyd is lekker gesels oor ons impulsiewe persoonlikhede. So daar sal ook weer 'n gesprek later wees daaroor. Ek is seker daarvan, 'n coffee chat. So dis so lekker. Man, my naam is Magda Elis. Ek het onderwys studeer. Gaan nou nie my ouderdom wel. Ek kan seker maar my ouderdom weggee. Julle sal sien. Ja, jare terug. Ja, so my lewe het bietjie paadjies geloop. Na ek gestudeer het, het ek gaan au pair. So ek het heeltyd nog met kinders gewerk. Toe het ek skool gehou vir graad 1 vir so 2 jaar. Toe het ek en my man in Londen gebly vir 2 jaar. Daar het ek ook in nanny werk gedoen. As jy onderwys geswat het in Engeland, dan kwalifiseer jy as 'n nanny en nie 'n au pair nie. Dis heel anders daar. So ek het nanny werk daar gedoen, ook 'n bietjie ondervinding opgetel daar. En toe ek terugkom het ek so 'n bietjie 'n blaaskans gevat, my kinders groot gemaak en toe het ek vir graad R 'n paar jaar skool gehou. En toe my kinders nou die ouderdom bereik het dat hulle nou buitemuurse aktiwiteite doen en so aan wat ma's nou 'n bietjie besig bly, toe het ek begin kunstklasse vir kinders gee want ek hou daarvan om nuwe goed te maak, nuwe goed te ontdek en kreatief te wees. So het ek 'n paar jaar dit gedoen by kleuterskole, ook kunstklasse gegee. En ja, daarna het ek begin belangstel, soos wat ek met die kinders te doen gehad het by die kleuterskool, het ek gesien, daar's kinders wat nie in 'n boksie pas nie. En, en ek het besef, ja, een van my eie kinders pas nie in daai in 'n spesifieke skoolsisteem boksie nie. Hulle moet 'n bietjie daai ekstra aandag, bietjie anders geleer word. Dit is so belangrik. Toe het ek RO aangebied vir 'n hele paar jaar, 5 jaar. En ja, daarna, na so 5 jaar het ek besluit, okay, ek wil 'n bietjie van 'n breek hê, maar ek wil nie ophou om met kinders te werk nie. Toe het ek besluit, goed, ek wil dit wat ek geleer het deur die jare, wil ek bietjie terugploeg. Ek wil bietjie teruggee. En ek met die het ek toe begin om 'n YouTube kanaal te begin met video's wat vir kinders wat bietjie anders dink. Gemik is, maar enige kind sal daarby baat, want glo my, enige kind hou daarvan om interaktief op 'n skerm te wees in plaas van passief net voor 'n skerm te sit. Ek het 'n kleintjie dood daaraan. So ja, dis waar dit begin het en toe het ek begin werkaar te maak van die video's sodat die juffrou dit gerieflike uitsalwe en gebruikersvriendelik in haar klas as 'n volledige les kan aanbied. En ja, dis my storie. So dis waar ons nou is. Een keer onderwyser, fokus op lees, ek hou van lees. Ja, nee. Maar ek kyk na myself. Ek het op onderwys, dit voel vir my ek word 50 amper. Ja. So nee, ek is net so oor die draai daarvan. Ja, so ek sê as jy een keer, ek het baie jare terug onderwys gegee, maar as dit in jou bloed is, dan is dit in jou bloed. Ja. Jy kan maar ander dinge gaan try, maar jy kom alweer by ouene. Dis so waar wat jy daar sê. Ek het ook al 'n paar ander dinge gedoen, geswatig wat ook al en elke keer dan bly my paadjie maar weer terug tot onderwys en om te help en waar mens kan. Al help mens een persoon, is dit ook vir my genoeg. Nee, verseker. Nou, ek het vir Magda ontmoet nou in hierdie, ons het 'n graad 1 huiswerk tips en tools challenge begin op Facebook. Dit het eintlik heel anders uitgedraai as wat ek begin, wat my intensie was. Dit was eintlik net om graad 1 ouers 'n bietjie te help. En dis ook vir Magda ontmoet het en ek is so bly, ek het uitgereik na haar toe en sy is toe ook lus om te gesels. En dis waar ons nou by mekaar uitgekom het en ek het haar toe gevra of sy saam met ons dan bietjie met my sal gesels of spesifiek oor lees. Aangesien ek weet die ouers wat inkom in ons groep in, ek vra spesifiek waarmee sukkel die kinders en hulle sukkel, dis daar's baie lees, begrip, jy weet al daai tipe dinge. So ons idee met vanoggend is om regtig vir julle so bietjie insig te gee rondom dit want 'n mens moet
proactief wees. As daar een ding is wat ek is 'n ouer, want onthou ek het 'n laatlam nê, so ek het nou weer 'n graad 3. En mense slimmer as jy die tweede keer dit doen en jy is, maar dinge het so verander. Dinge het verander, maar ek het geweet mense moet proactief wees. Ek is so voor, ek wil die ouers moet weet, wees proactief. Ja. Lê 'n fondasie sonder niemand hoef jou te sê daar's fout nie. Leeg goeie fondasie. Ja. So Magda, een van my een eerste vraag is dat ek en jy weet dit en ek sien dit met my eie kleintjie wat 'n graad 3 is. Hulle is lui vir lees, hulle bus, hulle is nie lus om te lees nie want hulle obviously is te veel werk, maar wat dink jy is die oorsaak? Hoekom is die lees so groot issue vandag? Weet jy, dis maar interessant dat jy sê, party kinders is nie lus vir lees nie en dit is so. 'N persoonlikheid maak 'n groot verskil. Daar's kinders wat van kleins af 'n boek vat, gaan sit en lees en hulle lees boeke. As hulle begin lees, dan kan hulle nie genoeg, kan mama nie voorbly om boeke vir hulle in die hande te kry nie. So, mens moet dit ook in gedagte hou. En die groot ding daarvan is, mens moet dit speel doen. Jy moet dit van kleintyd af jou kind leer om lief te wees vir lees, want dit kom nie vanself vir alle kinders nie. So persoonlikheid is beslis 'n ding. En as jy sien jou kind is lief daarvoor om met 'n iPad of wat ook al te sit, skermtyd is 'n groot probleem. Dit was nie in ons tyd so nie. Die juffrou het ons gedrill om te lees en ons het gelees en ons het by die huis gekom en ons het ons klanke geken en alles. So dit begin vir my. Ja, skermtyd is goed. Dis hoekom ek wil nie, ek maak self video's vir skermtyd. Ja. Maar 'n mens moet dit interaktief maak. As jy die skermtyd vir jou kind gee, veral met die oog op lees, maak dit dat dit interaktief wees. Begin om jou kinders se klanke eers vas te lê. Jy kan nie begin met sigwoorde as jou kind nog nie weet hoe lyk 'n A en hoe klink 'n A. En 'n A maak 'n gelei, die A is 'n A, maar hy maak die klank A. Dis so belangrik om al daai goed met jou kind, jy hoef nie daai tegniese goed eers met jou kind te deel nie, maar 'n kind moet eers foneties die alfabet uit hulle koppe uitken en die gesamentlike klanke, die dubbelklanke, drie klanke, twee klanke, al daai goed, wat ek altyd bietjie raas oor kry, ek noem dit drie klanke en twee klanke, maar dit word ook die diftonge genoem, maar om dit vir die kinders makliker te maak, noem mense dit maar dit. En aan die ander geval is besige ouers. Ons leefstyl het so baie verander vanat ons klein was. So die ouers het nie altyd tyd om wanneer die kind by die huis kom of wanneer die kind 'n Zoom les gehad het of wat ook al die inskerping te doen nie. Want ons werk, meeste ouers werk voldag en dit word van ons vereis. So dit is so belangrik om, als maak daai ouer net 'n 5 minute of 'n 10 minute tyd in 'n dag om te lees, om te vra, al stel jy net belang in jou kind se lees, is dit ook al goed genoeg, dat jou kind sien, jy het 'n liefde vir lees, so dit word outomaties dan oorgedra. En 'n ander ding, as ek die juffrou se kant kan kies, die curriculums verander so baie. Nou moet hulle hierdie jaar hulle leer so doen. Dan volgende jaar moet die leers weer so. Nee, dan moet die lees nou weer so gedoen word. Dan moet die lees. So die juffrouens is verward, veral die jonger juffrouens. So waar begin mens? Dis baie moeilik. So ek het soveel simpatie met die juffrouens wat in praktyk sit en 'n kind het wat nie lief is vir lees nie. Want daar is nie tyd in 'n dag as jy 30 kinders vir jou het nie, of as jy in 'n Zoom klas om aandag te gee aan daai een kindjie wat nie lief is vir lees nie, wat sukkel met sy klanke. Dis hoekom dit so belangrik is vir ouers om betrokke te wees daarbey, en ook as jy as ouer nie die kans sien daarvoor nie, gaan soek hulp. Daar's verskriklik baie hulp daar buite. Dit is ongelooflik. Ek meen julle met baie link my video's, pretletters, daar is so baie, as jy gaan kyk, noem dit net, daar is hulp. So dit wat vir jou pas in jou omgewing, doen dit en help jou kind. En die spoed is te vinnig in die skole. In graad R is die vereiste eintlik dat jou kind sy naam moet lees en sy naam se klanke moet ken. Maar ons verwag van ons kinders, omdat die spoed in graad 1 so vinnig is, om al hulle klanke 100% te ken. So ek sê altyd vir ouers, as jou kind in graad 1 kom,
En ja, hy ken nie sy klank en hy gaan terug na die basis toe. Gaan terug van die spoed in graad 1 is bittervinnig. Die kinders leer partykeer 3 of 4 klanke in 1 week aan en hulle moet dan al sommer 'n sin met daai goed leer, met die woorde lees. So maak seker jou kind se fondasie is reg. En as die fondasie nie reg is nie, gaan terug. Gaan terug na die boustene toe, soek hulp, gaan kyk basiese video's weer. Maak dit prettig, maak dit lekker en maak dit interactief, dat dit deel word van jou kind se hele denkwyse en dat hy lus voel en dis lekker om te lees, want hy kan speel ook saam met die lees. Ja. Ek het nou net 'n mama gehad wat dis 'n mondvol. Nee, maar dit is en dit maak soveel sin. Ek het nou net 'n mama gehad wat as hy sy het geskryf toe sy nou inkom in die groep. Sy het nie geduld nie. En al wat haar kind wil doen in die middag is hy wil speel. Ja. En die antwoord is, ek verstaan jy het die geduld nie, maar weet jy wat, as jy 'n bietjie meer kennis het, kan jy met hom speel en hy kan leer. So dis 'n wen-wen. Jou kind voel hy speel en jy gaan dit gaan vir jou ook lekker wees as dit ouder. Gaan, ja. En jy gaan sien jou kind vorder. Jy gaan as 'n mens sien ons mamas is maar so, as ons kinders gelukkig is en as hulle vorder dan is ons gelukkig. Ja. So, soek maniere om jy by jou kind se persoonlikheid te pas. En alle kinders hou van speel. Alle kinders hou van interaktief wees. So, leer die klanke interaktief. Daar is, gebruik die kind se sintuie. Jy hoef dit nie, as jy kos maak in die aand, en jy het nie tyd nie, laat jou kind by jou sit en pak uit met spaghetti, of breekie spaghetti, dan kry hulle sommer fyn motories. Gooi jelly in 'n bakkie en hulle kan die klanke in die jelly oefen. Geef hulle die rys voor het gaar is en hulle oefen in 'n skinkbord. Daar's soveel maniere om, terwyl jy as mama nie eintlik tyd het nie, jou kind te help en by jou kind te wees en liefde te hê. Ja. Want dit bly my, ek sê altyd die fondasie, ek dink die ouers besef altyd hoe belangrik is die fondasie fase van skool nie, want ons bou elke jaar op en ons bou op en die groot gevaar is, en ons sien dit baie by ons, is dat die kinders begin agterraak en dan sodra hulle begin agterraak want daai fondasie is nie solied gelê nie, dan begin ander goed inkom, soos nou raak hulle bang, hulle raak angstig, emosionele goed. Nou is dit emosioneel. Ja. Maar ek bedoel, almal moet weet, en dit is my so belangrik, as ek met ouers praat, om vir dit te sê, jou fondasiefase is waar jy voorberei vir graad 4. En as ons kyk, lees word leer. Ja. So, ek wil vir jou vra, wat sal jy sê is daai absolute belangrikheid van, hoekom daai fondasie wat jy nou van gepraat het, hoekom is dit so verskriklik belangrik in jou opinie? Ek dink die fondasie, jy het lees nodig vir alles. As jy nie kan lees nie, het jy 'n probleem met al jou ander vakke. Selfs met jou wiskunde, woordsomme, dink aan woordsomme. En kinders het so 'n emosionele blok vir wiskunde. Vir al daai woordsomme as die juffrou die begin, en dit bloot omdat hulle nie kan lees nie. En begrip het nie. Omdat hulle nie begrip het nie. Yes. So maak seker dit wat jy met jou kind doen, dit wat jy gelees het en gedoen het met jou kind, dat hy ook na die tyd vir jou die storie kan herhaal. Die klanke kan uitken in 'n leesstuk. Want om 'n kind te leer lees soos 'n papegaai, gaan hom niks en jou niks in die sak bring nie. Jou kind gaan verskriklik sukkel en emosionele probleme ontwikkel, want nou sy maatjies in die klas langs hom, kry dit reg. En hy sit daar, hy baie kinders pretend dat hulle dit reg kry, maar as jy vir hom regtig gaan vra en gaan kyk na die werk wat hy vir jou teruggee, dan het hulle nie 'n leesstuk verstaan nie. En hoe ouer die kinders word, veral in graad 4, dis 'n bomskok vir party kinders om net 'n toets te skryf. En as jou kind nie 'n vraag kan lees nie, wat nog te sê van daai vraag verstaan, dan gaan hy baie sukkel. So as jy agterkom, jou kind kan nie die stuk verstaan nie, gaan terug na die basis toe. Gaan maak seker jou kind ken sy klanke. Gaan maak seker jou kind ken sy dubbelklanke. Gaan maak seker hy kan eenvoudige sinne lees en vra vir hom, vra oor daai sinne.
wie was betrokken in die, wie was die karakters in hierdie sinnetjie, wie was die, gebruik tippieboekies, gebruik, daar is so baie boekies op die rak wat gebruikersvriendelik is, wat prentjies het, of selfs as hy 'n video kyk, vra vir hom, stop die video en vra vir hom, vertel gou vir mama, wat het jy nou net gelees? Daar is baie apps, ek weet, ouers gebruik baie keer die apps, daar is Afrikaanse apps, Engelse apps, moenie dit net aanneem, gee dit vir jou kind en hy is besig nie. Jou kind moet die begrip daarvoor toon. Ja. En dan weer eens, gaan kry hulp so gauw as moontlik. Jy het nie nodig om te sukkel nie, gaan kry rarige hulp daar buiten. So ja, dis ek om die fondasie, as jou kind sukkel met lees, gaan graad 4 'n erger bomskok wees. Wat nog te sê van jou hoërskoolloopbaan, waar lees, waar hulle soveel moet lees, en jou universiteit, waar jy boeke in 'n aand moet deurlees. Ja. Dis onmoontlik as jy nie goed kan lees nie. My dit word getoets, selfs die universiteitkinders, as hulle intree in universiteit, word hulle lees getoets. En dit is skrikwekkend. Dat kinders nie kan lees nie. My man is by die universiteit van die Vrystaat. Is hy by, hy is docent by die chemie departement. En ek dink dit was omtrent 5-6 jaar terug, het hulle sulke evaluasies gedoen. Ja, en skrikwekkende resultate was, dat van die studente wat eerste jaar was, het gelees op 'n vlak van graad 9. Ja. Nou, en ek bedoel, ek en jy weet hoe lyk daai boeke. Daar is 'n manier nie. So dit is so belangrik om daai fondasie reg te hê. Nee, definitief. Ja. Definitief. Nou sê vir my Magda, verseker. Ek 3 tips, né? Nee? 3 tips. Wat kan jy sê? Dan ek dink daar's baie meer, maar ons sê kom ons sê 3, want as hulle wil verder weet van jou, moet hulle met jou praat. Maar 3 tips wat jy vir ons ouers kan gee om te help met dit wat ons oorgesels het. Wat sal jy sê so top 3? Ek dink die eerste ding wat 'n ouer moet doen is om van babietjie tyd af jou kind op jou skoot te hou en 'n boekie te lees vir jou kind, saam met jou kind. Daai bonding wat jy het met jou kind, as jou kind op jou skoot, hy kan nog nie verstaan wat aangaan nie, maar hy sien jy het 'n boekie, jy blaai daardeur, jy wys prentjies. Die liefde van lees moet van babietjie tyd af begin word. En 'n kind wat nie 'n bonding het met iemand wat vir hom leer lees nie, gaan 'n aversie hê daarteen. Hy gaan nie daarvan hou nie. So bond eers met jou kind voordat jy daai skills probeer. Dis hoekom party ouers het nie daai kennis nie. Hulle het nie die agtergrond nie. Hulle is nie juffrouens nie. Jy hoef nie 'n juffrou te wees om jou kind te leer lees nie. Maak jou kind lief vir lees deur saam met hom die pad te stap. Dis die eerste tip. En dan die ander ding is, jy moet self lees. Jy kan nie 'n boek vat wanneer jy op vakansie is en sê, ag, nou moet ek het niks om te doen nie, maar ek hou nie van lees nie. En jou kind gaan ook dan nie van lees hou nie. So as, ja, dit is so, mense hou nie almal van lees nie, as volwassenes. Maar jou kind het, dis belangrik vir jou kind om te sien dat jy ook belangstel in lees. En as jou kind 'n boekie het, kyk daarna, kyk, wat lees jy? Wat is karakters is in jou story? Stel belang. Wat het julle vandag in die skool gelees? Het julle woordsomme gedoen? Stel belang in jou kind. Dis so belangrik. Dan gaan daai bonding wat jy as baba gaan voort wanneer jou kind begin fisies boekies te lees. En dan, 'n baie belangrike ding is, jy kan ook vir jou kind voorlees. Dis ook goed, lees vir jou kind voor, dat hy sien, en dan moet nooit 'n juffrou afskiet nie. Julle, dit is, ek weet, daar is, partykeer kom my mama nie oor die weg met die juffrou nie. Ja. Maar as jou kind by 'n juffrou is, wat hy nie van hou nie, gaan hy ook nie by haar kan leer lees nie, en kan leer ander dinge doen nie. So probeer jou bes om positief te praat tuis van die juffrou. Bespreek dit privaat met die juffrou of met deur die regte kanale, maar moenie jy die juffrou afskiet by die huis nie, want jou kind gaan 'n absolute aversie kry as jy sê, "Gnee juffrou het nou weer vir my kind hierdie simpel lees." Jou kind gaan dit hoor. Ja, hulle hoor alles. Hy gaan nie daai lees wil, hy gaan nie begrip kan toon nie, niks nie. So wees positief saam met die juffrou. Dis 'n kombinasie van skool en mamma
wat saam hierdie pad moet stap. En dis nie net die juffrouse probleem as 'n kind lees nie. Mens word baie keer kwaad as die juffrou jou inroep en sê, hoorie, jou kind sukkel met lees, help 'n bietjie. Want die juffrou het nie altyd tyd nie. Respekteer dit, spring in as jy nie kan nie, kry hulp. En die ander ding is, maak lees prettig. Maak dit prettig vir jou kind. Maak dit interaktief vir jou kind. Soos wat ons nou gesê het, maak dit vir al klein kindertjies. Hulle geniet dit om met hulle sintuie goed te bou en goed te maak en goed te voel en goed te proe. So gebruik jou kind se sintuie. Op pad skool toe, as jy, okay, daar's nie nou skool nie, maar ja, as jy enige plekie in ry, kan jy sê vir jou kind, hy moet die klankies uitken in die verkeerstekens. Hy moet jy het 'n tydskrif in die kar, sê vir hom hy moet al die F klankies moet hy in die tydskrif vir jou uit in die advertensie die groot F klankies gaan uitskree en of maak dit prettig. Daar's niks wat sê jy kan nie jou eie skills maak wanneer dit by lees kom nie, om dit vir jou kind en sy persoonlikheid by die, sy persoonlikheid aan te pas nie. So ja, dit dink ek is die tips wat ek kan gee vir lees. Ja. En die groot ding wat ons sien by ons is ook, en dis hoekom ek is op, jy onthou, ek's baie proaktief in die sin van goed, want kinders sukkel om te lees, dan word daar te vinnig gesê ADHD of whatever, en ek sê, weet jy wat, as jy gaan kyk na lees, is daar tog fundamentele basis kognitiewe vaardighede wat moet in plek wees sodat daai kind die vermoë het om te kan lees. Byvoorbeeld, ek en jy het nou gepraat oor impulsief. 'N Kind wat verskriklik impulsief is, sukkel. Lees. 'N Kind wat stadig prosesseer, sukkel met lees. So 'n mens moet na daai primêre goed teruggaan en dis absoluut. Mag daar waar ons en dis wat vir my so lekker is, as 'n ouer by my kom en hulle sê ons sukkel met lees, dan stap ons gaan en ons gaan groue bietjie want as 'n mens ons doen 'n evaluasie waar ek spesifiek kan sien 'n 6-jarige seun in Suid-Afrika, dis hierdie kind se breinprosesering spoed. Want as jy daai inligting het, dan weet jy as ouer of as onderwyser spesifiek wat is daai kind se vermoë om dalk nie te vinnig te druk nie, want ons kry dit nog nie lekker reg nie. Kom ons gaan net so 'n bietjie terug soos jy sê. Kom ons gaan net so 'n bietjie terug. En dit is so belangrik dat ouers ook besef dat dis nie net 'n ja of 'n nee antwoord of ek sukkel of ek sukkel nie. Daar's baie fasette waarna ons daar's baie. Ja, die prosesering wat jy gesê het, auditiewe prosesering, visuele prosesering. Laasweek het jy gesels met 'n 'n vroutjie wat 'n kinders se oë toets. Dis so belangrik. Ja. As jy sien jou kind lees en jy sukkel met lees en jy het alles probeer, dan is daar 10-1 'n onderliggende probleem wat nie spesifiek met lees te doen het nie, soos jy sê. En die prosesering is baie belangrik. Daai ek sê altyd die brein is jou rekenaar en jou vingers en jou oë is dis die printer, dis waar jy die goed inneem en jy moet dit moet met mekaar praat. En as jou oë en jou brein nie met mekaar praat nie en die lees gaan jou leespoed nie reg wees nie, maar daar is hulp daarvoor. Dis hoekom ek sê as jy dit sien, raak sien en jy het alles probeer om jou kind te help om lief te raak vir lees en baie kinders kan dit so goed wegsteek, hulle het 'n verskoning omdat hulle nie wil lees nie. En dan 10-1 moet jy gaan dieper grawe. En die perseptuele boustene is net so belangrik as die klanke. Jou kind moet speel. Hulle moet boom klim. Hulle moet allerhande goed. Hulle moet daai kritiese denke hê om op die ou eind 'n moeilike leesstuk te kan uitmekaar uithaal, analise en sintese te doen en te sien hierdie gedeelte het ek geen begrip oor nie. Dit maak glad nie vir my sin nie. Waar kom dit in? Dit kom by die prosesering van dit in. Selfde met wiskunde. Dit kom by die prosesering daarin. En die probleem is hoe meer agter jou kind raak in 'n groot situasie en 'n groot struktuur, groot klaskamer, groot stelsel, hoe moeiliker gaan daai kind dit vind. En as mamma, as jy sien jou kind sukkel en jy het alles probeer, daar is ook kleiner pilot skole sou ek sê waar jy jou kind kan insit. Dis nie 'n skande nie.
jy wil jou kind help tot sy beste van jou vermoë, want ek dink daar daar's 'n stigma daaraan vir ouers. Ek het self die paadjie gestap met my dogter, dat ek haar in 'n kleiner skool gesit het, nie omdat die skool waarin sy was, dit was 'n puikskool, uitstekende skool, maar sy het nie in daai stelsel ingepas nie. En hoërskool het sy weer in die groot stelsel ingeval. So jy moet teruggaan, en jy moet gaan kyk, het my kind nie bietjie meer individuele hulp nodig nie? Moet ek nie bietjie teruggaan na die perseptuele, na die individuele aandag nie? En dis glad nie 'n skande nie. Jy gaan dankbaar wees daaroor. As jy jou kind se persoonlikheid in ag neem, en ook as hy nie in 'n stelsel pas wat groot klaskamers is nie, gee vir hom daai ondersteuning terwyl hy klein is, dan gaan alles in plek val wanneer hy groter raak. En ek is so bly jy praat oor die persoonlikhede, want ek is ook very in dit in, want dit maak net soveel sin. Ja. En ons het volgende week het ons 'n spreker, is ek 'n vriendin van my in Bloemfontein, wat het die Brits daai tall trees. Ja, ek het ook al 'n kursus self op 'n stadium bietjie aangebied. Ek het hom 2 keer gedoen as ouer, want ek het gevoel ek moes weer 1 keer, want dit het my gehelp om my kind se persoonlikheid te verstaan. So ons gaan volgende week het ons 'n koffie chat met Brenda. Wonderlik. Spesifiek oor dit gaan gesels. Maar sê vir my Magda, ek bedoel ek kyk na my eie besigheid. Baie link bestaan vandag as gevolg van my eie kind wat eers gediagnoseer was met aandagafleibaarheid, toe met autisme en toe was daar vir my gesê, maar hy gaan in 'n verstandelike gestremde skool gaan en ek het net gesê daar's nie manier nie. Ja. En dis waar my besigheid vandaan gekom het en stel met jou. Ek dink jou challenges en jou goed wat vir jou moeilik was, het daai onderwyser hart laat sê, maar okay, ek wil ander help. So vertel ons bietjie van jou besigheid. Ek wil hê dis nou hier waar jy bietjie mag break en vertel wat jy nou al gedoen het, want ek weet jy verander baie mense se lewens. So vertel my bietjie van. Vertel ons van jou. Probeer, want ek weet dit is die juffrouens het nie altyd tyd. Hulle wil al die ek is seker daarvan elke juffrou wat passievol is wil 'n YouTube kanaal begin en dit vat tyd julle. Dit vat tyd. So ek het besluit ek moet of daai roete gaan of daar of 'n ander roete gaan en ek het net besluit okay, goed. Die kennis wat ek het, wil ek op 'n manier oordra, maar ek wil dit darm konstruktief maak en ek wil dit daar buite kry, nie net vir juffrouens nie, dat hulle dit in hulle klaskamer en ek kry baie views nie. Dit sal baie nice wees, maar dit is nie die rede hoekom 'n mens dit doen nie. 'N YouTube kanaal vat baie tyd, want jy moet gaan navorsing doen. Jy moet weet waarvan jy praat. Kry so 'n bietjie vlek oor my Engels aksent nou en dan, maar ek probeer regtig duidelik te praat wanneer ek Engels praat en Afrikaans is maar mense moedertaal. So my storie is ek wil mense help. En die uitkoms daarvan was die YouTube kanaal dat ek dit wat ek deur die jare geleer het wil maak teruggeen. En ek wil dit kleurvol, ek wil dit lekker maak vir die kinders, ek wil dit interaktief maak. Ek wil dit nie hê hulle moet net voor die TV gaan sit en mamma sit die YouTube kanaal aan en daar gaan sy en die kinders moet self op en af spring of hulle moet maak of hulle goetertjies raak of hulle moet 'n aksie doen terwyl hulle leer. En dit is wat dit vir my so lekker maak. En toe ek maar net daarby die hulpmiddels beginne maak. En die hulpmiddels ondersteun die video's sodat die juffrou die video kan stop en soos my leesprogram is nou ek is besig om hom 'n bietjie te streamline. Hy is nou die deel 1 en 2 is heeltemal volledig. Ek is nou besig met deel 3 en deel 4 is ook amper, hy's ook in die pipeline, so daai leesprogram is vir graad 1. Maar soos ons gesê het, as jou kind in graad 2 of 3 kom en hy sukkel met dit, gaan terug daarna. Gaan terug na enige hulpmiddel, gaan terug daarna en gaan bou eers weer die basis. So die leesprogram en al my ander video's, party van hulle is lank, maar jy het nie nodig om dit one shot te wys nie. Jy as juffrou, jy as mamma kan stop en eers daai ding wat hulle nou gedoen het, skerp dit in. Seker maak. Yes. Maak seker dat hulle weet wat gaan daar aan. Dit is nie net 'n lekker storie om te kyk nie. Ja, dit het ook sy plek.
En ek dink ook, stories is belangrik om ook auditief te hoor baie kere. Daar is een kanaal met die naam Sprookieland, waar die ouders kan allerhande stories gaan luister, nou weer auditief. So waar myne is meer visueel, daar is musiekkanale waar die kinders klanke met musiek kan leer, die pretletters, as ook Creative Kids, dis fantasties. So, ons so vul ons mekaar aan, en mens moet gaan kyk, goed, jou kind het nou die klank so aangeleer, kom ons gebruik volgende keer een ander ene, en ons gebruik het, ons leer het die musikaal aan, maak een verskeidenheid van goed, dis ook wat ek probeer op my kanaal, om die video's so kleurvol, interactief, exciting. Ja, exciting, dit moet lekker wees vir die kinders, en dit moet lekker wees vir die maas, en ja, ek het groot pret, partymal as ek my stem moet verander of so, dan denk ek, ach nee, wat is ek bezig om te doen, ja. Maar ek weet, ek doen het nie vir myself nie, ek doen het, after all, is dit vir die kinders, vir die mamas en die juffrouens en die opvoeders, maar ons wil die kinders daardoor help, dit is die bottom line, so dis ook om een mens doen wat mens doen. Ja, en Magda, ons gaan laat Magda vir ons al links en goed in die comments insit. Magda, ek en jy gaan dit in elk geval oralste nou te share, maar, en ek dink miskien jou e-posadres ook daar sit, so dat as enige iemand, dis so lekker as 'n ouer om met iemand te praat wat verstaan. Ja. Ek sê altyd, onthou as ek, as 'n ouer in my kom sit en hulle sê vir my, maar my kind sukkel om stil te sit, ek verstaan dit, want ek was self vir ma wat die juffrou dit vir my gesê het, en ek dink dieselfde met jou. Dis lekker om met iemand te praat wat regtig in jou skoene is en regtig verstaan. Daar's 'n verskil om boekekennis te hê, en ek sê nie daar's iets verkeerd met boekekennis nie. Maar as jou moeder hart self daar was, dan weet jy so hoe daai ander persoon voel. Nee, definitief. So ek wil regtig allemaal uitnooi om vir Magda te kontak en Magda gesel, ek en sy gesel baie lekker, so jylle kan lekker met Magda gesel, sy is een geselser. Koffie in die hand, of selfs een wijnkie, maar ons mag nie nou. Ja, nee, enige tyd. En selfs vir ons, as jylle bykie met ons wil gesel, dis net so lekker om bykie met iemand te praat en wat begrip het. Ja, net so bykie klank word. So Magda, dankie vir jou tyd. Dit was so lekker, dit was so lekker. Ons gaan hierdie weer in Engels ook doen, want ons moet ons Engels opskerp. Ja. So oor een maand gaan ons weer dit in Engels doen, vir ons Engelse ouwens. Maar vreselijk dankie Magda, ek waardeer jou tyd en baie sterkte, en ons sien vreselijk uit daarna om nog klomp goed saam met mekaar te doen. Dankie, dit was heerlik, en ek hoop ek kon een bykie help hier en daar. Julle moet een lekker dag hê, dit is baie koud hier by ons in Centurion, en daarom lyk het my, ons is allemaal daarom veilig hier, en dit gaan goed, ja. Ja, nou maar toe. Oké, julle, mooi dag. Ons bly positief. Oké, maat, julle moet mooi bly. Lekker dag, dankie hoor, tot ziens. Tata.